Hallo julle, so net 'n kort getuienis van my af. Ek is super opgewonde want die Here werk heeltyd in ons harte. Daar is nie 'n dag wat verbygaan dat ons hom nie kan sien en hoor beweeg nie. En vandag wil ek julle weer eens bemoedig met my getuienis, want hy sê deur die bloed van die lam en deur ons getuienisse is hoe ons oorkom. En wanneer ek hierdie boodskap bring, dan wil ek vir julle sê dat ek was deur die fisiese ervaring voordat dit in die gees vir my 'n openbaring begin word het. En baie keer gaan ons deur goed in die lewe, maar ons verstaan nie hoekom gaan ons deur goed in die lewe nie, want ons is so gefokus op die situasie of jy weet, dat ons vergeet om te luister. Here, wat is dit wat U my wil leer uit hierdie situasie uit? Wat is dit wat U vir my, in my hart wil kom bevestig? En terwyl ek ry gister, toe sê die Here net, Nolien, as jy die waarde van die liggaam verstaan, dan sal jy die liggaam oppas. En dit was asof dit 'n uitklop hou teen my voorkop was, want ons weet al hierdie goed, maar tensy jy nie loop deur die ervaring, die natuurlike ervaring daarvan nie, gaan jy nie die revelation in jou gees ontvang nie. En ek het, met dit het ek 3 jaar, die laaste 2-3 jaar, wat ek oor 50 kilogram verloor het. Maar hoekom het ek dit verloor? Nie omdat ek gedink het ek was sexy en maar en nee, ek het dit verloor want ek het begin besef wat is die waarde van wat ek dra binne in my, die waarde dat ek Christus Jesus wat uit die dood uit opgestaan het binne in my leef, dat hy Christus binne in my is en die waarde. En daarom het ek begin kyk na my liggaam, want as my liggaam nie meer, as ek nie my liggaam kan oppas nie, dan gaan jy hoor wat ek vir jou sê, dat dit geen doel nie. En ek het toe besluit, luister, ek gaan na myself kyk. En hiermee wil ek regtig vir jou sê, daar's geen diskwalifikasie nie, maar dit gaan regtig oor die journey wat jy saam met die Here stap. En dit was 'n moeilike journey. Dit was een van vasbyt, een van baie trane, een van waar ek moes besef het, maar my waarde is meer as my liggaam. En ek raak opgewonde, want toe die Here hierdie vir my sê, toe besef ek het klaar die journey begin deurgaan. Maar die Here wys my toe nog iets. Hy wys vir my, maar dis nie net my gewig verlies nie, dis nie net my transformasie in my liggaam en my hart nie. Hy wys vir my hierdie jaar wat verby is, waar ek deur geweldige trauma en moeilike goed in my lewe gegaan het, waar ek regtig gestrip was van alles wat ek gedink het Christus is, alles wat ek gedink het ek is, en moeilike tye, alle pride was van my afgestroop, en hy wys my, dat in daai oomblikke, as ek nie die liggaam se waarde verstaan nie, dan sal ek die liggaam nie oppas nie. Want in daai prosesse het die Here begin mense om my sit, en nou praat ek van die liggaam van Christus. Ons is loners, ons wil alles op ons eie doen, ons suffer in silence, maar in daai oomblikke waar ek niks gehad het om te bied nie, het die Here gekom, en hy het op 'n baie natuurlike en bonatuurlike manier mense om my kom sit. En daai mense was sy hande, daai mense was sy mond, daai mense was die mense, die liggaam wat my kom deurdra het. Ek het verbaas gestaan, ek het gedink, Here, hoe is dit moontlik? Ek weet nie hoe is dit moontlik nie. Maar vir die eerste keer in my lewe, veral toe ek niks gehad het om te bied nie, toe kon ek sien hoe God beweeg deur die liggaam van Christus. En omdat ek nou die waarde besef van die liggaam van Christus, kan ek die liggaam oppas. Ek meen, die mooiste goed het gebeur in my lewe. Die mooiste goed. Hierdie reeks wat ek nou gelaunch is, dis net een testimony. Ek het besluit ek gaan dit nie doen nie, want daar is ongelooflik baie produkte daar buite. Maar dit het een uit die liggaam gevat om my te kom bemoedig en te sê, Nolien, glo in jouself.
Dit het 'n ander persoon gekom en gesê, maar luister hierso, ek sponsor 'n makeover. Waar in jou lewe? Dit het 'n ander persoon gevat, nog iemand, 'n Geraldine gevat om te sê, maar luister hierso, ek sponsor 'n volvrou. Dit het 'n Bonnie gevat om te sê, luister hierso, ek sponsor 'n juwelestel. Dit het Corlette gevat om te sê, maar luister, ek sal saam met die vroue 'n spesiale pad stap. Dit het 'n Polkadot gevat om te kom en te sê, langs my te kom staan en te sê, luister, jy skuld my niks vir 'n fotoshoot nie. Dit het 'n Susie gevat om te kom en te sê, Darlene, ek saai in jou lewe in vir hierdie labels. So kan ek dit opnoem, naam by naam by naam. En daar's baie ander, dit het 'n Nina gekos, om te kom en vir my daai images te design. Elkeen van hulle het gekom bou aan die droom in my hart. Elkeen van hulle het gekom om iets te kom bydra van wat God in my hart kom vorm het. Dit het mense in die fisiese, 'n Henriette en haar team by die gym gevat, om vir my te wys, that I am loved, dat ek genoeg is, dat ek behoort. En ek wil julle bemoedig vandag, want partykeer, soos ek vanmôre in die haarsalon sit, en daar's 'n tannie wat die oulikste cupcakes bak, en ek besluit nee, ek gaan dit nie doen nie. Maar die Here hoor my hart, hy hoor, ek wil regtig proes maak dit, maar ek wil dalk nie so baie betaal vir, jy weet, cupcakes nie. En die tannie kom, en sy haal die cupcakes uit, en sy sê, hierso, sê sy vir die girl, hier's vir jou kliënt ook een. En ek besef, sonder dat daai tannie geweet het, was sy nou die liggaam, sy is deel van die liggaam van Christus, maar het die Here deur haar gewerk, om my te kom bedien, om my te kom bederf. Ek wil vir julle sê vandag, daar is 'n natuurlike manier van God om te beweeg deur die liggaam van Christus. En elkeen van ons kan nou maar aanhou strive, en ons kan nou maar aanhou bekommer wees, en ons kan nou maar deur al hierdie prosesse gaan,